Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons gaan so 'n bietjie kyk in Paulus se briewe, en veral hier in die boek Romeine. So 'n bietjie hierdie maand daarin speel en net leer wat kan ons leer. Die boek Romeine is geskryf vir jong gelowiges wat net tot bekering kom en is iets van baie goeie teologie. Basic ABC teologie wat jy in die boek Romeine kry. Maar kom ons begin. Romeine 1 vers 16 sê Paulus: "Vir hierdie goeie nuus is ek alles behalwe skaam. Dit is immers God se krag wat hier aan die werk is. Dit bring verlossing vir elkeen wat glo, heel eerste vir die Jode, maar ook vir die nie-Jode." Paulus sê, ek skaam my nie vir die evangelie nie. Dis weer 'n vraag by my en jou. Hoe skaam is ons om bold vir mense te sê ek glo? Hoe skaam is ons om die goeie nuus aan ander te deel wat deur moeilike tye gaan, vir hulle te sê Jesus is die antwoord? Hoe skaam is ek en jy daarvoor? Dan sê hy, hoekom is hy nie skaam nie? En ek dink dis eintlik die belangrike. Hy sê hy is nie skaam vir die goeie nuus van Jesus nie, want dit is die krag van God wat hier werk. En hier kan ek vir jou sê, ek het dit al soveel keer gesien. Ek doen 'n gewone preek, gewone skrifte, gewone stories en illustrasies, en dan kom stikkende gebroke mense tot bekering. Dis die krag van God. Dis nie my woorde nie, dis nie die skrifie wat ons gebruik nie, dis nie die liedjie wat ons sing nie. Dis bonatuurlike krag van God wat vir mense hoop gee en die antwoord gee, vergifnis gee, 'n tweede kans gee. So hier's dit. Jy's net skaam as jy dink is jou krag. Jy's net skaam as jy dink is jou skill, dis jou wysheid. Dan's jy bang. Maar wanneer jy weet dis die krag van God, dan's jy nie skaam nie. So, kom ek en jy neem ook hierdie besluit. Ek is skaam vir die goeie nuus nie, want dit is maar eintlik net God se krag wat werk. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir die goeie nuus. Dis 'n krag in my lewe. Dit tel my op elke dag. Dit bemoedig my in my lewe. En ek kan net sien hoe werk U krag in my. En daarom Here, ek is nie skaam om te sê die goeie nuus van Jesus is ook my goeie nuus nie. Dankie daarvoor. Help ons om skaamteloos die goeie nuus te leef. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.